Tussen woorde en karakters is daar 'n wêreld wat vir my wag. Ek leer en ek speel saam met almal net in die storiekas. Terwyl Mila Muis, Katrein en Maxie katte rustig terugstap na die plaashuis toe, begin die sonnetjie hoog sit. Net hoe hulle dink dat hulle weer gaan verdwaal, hoor hulle 'n stemmetjie bokant hulle, Dit's reg. Stap nou net reguit aan. Die plaas is in daardie rigting. sê Tink Tinkie en vlieg so entjie voor hulle uit, Ag, dankie tog. sê Katrein. Ek het tog nie lus om weer te verdwaal nie. Ja nee, praat jy. Sê Maxie alreeds moeg gestap. Oh, dis nogal warm hier in die groot bos. Het een van julle nie dalk vir my 'n botteltjie water nie? Katrein lag lekker. Ooh, niggie, jy's lekker gemaklik, né? Hierdie is die bos, nie die stad nie. As jy dors is, drink jy in die natuur. Maar is die water nie vuil en vol goggas nie? Ek is ontwurm hoor. My ou nooi kyk baie mooi na my. Ek gaan elke maand na die veearts toe. Sê Maxie. Ja, hier is nie veeartse nie. Hulle is ver van die plaas af en mevrou Boer hou nie baie van ry nie. Sê Mila Muis, Ja nee, oom boer dokter sommer almal op die plaas self. Sê Katrein. En so stap die drie maats op pad na die plaas toe. Tink Tinkie het mooi bokant hulle gevlieg sodat hulle nie weer verdwaal nie. Daar is 'n stroompie water voor ons. As julle dors is, kan julle water drink daar. Dis veilig en die water is skoon. Sê Tink Tinkie en wys vir hulle waar om heen te gaan. Terug by die groot plat klip was koning Louis Leeu nog glad nie klaar met jakkals nie. Maar hy was nie te kwaad vir jakkals nie, want ou jakkals het vir Maxie mooi tot by die groot plat klip gedra in sy bek. Tink Tinkie het gedink jakkals gaan vir Maxie opeet en toe dadelik vir koning Louis gaan roep. Koning Louis het vir Maxie opgetel en haar na die plat klip toe geneem waar sy weer haar asem kon terugkry. Maar koning Louis was baie vies vir jakkals omdat hy gedink het jakkals wou vir Maxie opeet. Toe koning Louis hoor dat jakkals vir Maxie na die plat klip toe geneem het om gehelp te word, het hy vir jakkals vergewe, maar hom gewaarsku om nie weer met sy streke te begin nie. Nadat die drie maats van die lekker vars water in die stroompie gedrink het, het hulle weer in die pad geval, op pad terug plaas toe. Aarde julle, ek is darm nou honger. Is hier nie iewers 'n winkel waar ons vir ons kan kos koop nie? Vra Maxie ewe onskuldig. Maxie, dis die groot bos. Hier is nie winkels nie. As jy iets wil eet, moet jy dit of vang of afpluk van die boom af. Sê Mila Muis, Dis nou sleg. Sê Maxie afgehaal. Toe maar nig, ons is nou by die plaashuis. Dan kan jy lekker eet in mevrou Boer se kombuis. Ek is seker sy gaan baie bly wees om ons te sien. Sê Katrein en draf sommer nog 'n bietjie vinniger. Wag vir my, julle. Ek kan nie so vinnig soos julle hardloop en spring nie. Skreeu Mila Muis agterna. Kom Mila, kom klim op my rug en hou vas. Nou moet ons by die huis kom. Hierdie groot bos gee my die ritteltits. Sê Katrein en gaan lê plat op haar maag sodat Mila kan opspring. So ja, nou moet jy net vashou, want ek gaan laat waai. Maxie, moenie jou vergaap aan dinge langs die pad nie. Bly agter my, hoor jy my? Ek hoor jou nig, Katrein, ek hoor jou. Sê Maxie en spring sommer sulke hoë bo deur die lug agter Katrein aan om by te bly. Op boer se plaas was almal baie bekommerd oor wat van Katrein en Maxie geword het. Mevrou Boer se suster hulle kon nie langer wag nie en moes terugry stad toe, Moenie bekommerd wees nie, sis. Sê mevrou Boer toe haar suster hulle die oggend ry. Ek is seker hulle gaan een of ander tyd hier by die plaas aankom. Jy weet mos, hulle sê 'n kat het 9 lewens en ek laat weet jou dadelik as Maxie en Katrein hier is. Wanneer julle weer kom kuier, kan julle vir Maxie saamneem. Ek dink sy sal die plaas baie geniet. Moenie oor haar bekommerd wees nie. Ons sal mooi na haar kyk. En daarmee is hulle daar weg. Katrein, Maxie en Mila Muis hardloop by die bloekombos, die bakkrans en ander plekke verby. Hulle hardloop nog so toe daar skielik 'n groot reënbui uitsak. Die reën val soos gordyne wat rondwaai uit die lug. Die wolke is donker en dan en wan dreun die donder weer. Arme Tink Tinkie het so groot geskrik dat hy sommer hoog bo in die naaste boom gaan skuil het. Ag nee, julle, nou gaan ons papnat word. sê Katrein en lig haar voete hoog op soos wat sy gril vir die water. O nee, dis heerlik. In die stad kry ons nie baie reën nie. En wanneer daar reën uitsak, spring ek gewoonlik deur die flappie in die voordeur en gaan speel met die waterdruppels en stroompies. Dis so lekker. Ek was my sommer silwer skoon met die reënwater. Wanneer ek heeltemal nat is, gaan ek weer in by die huis en my liefie ou nooi droog my af met 'n sagte handdoek. Dan kry ek 'n spesiale bederfie om aan te smil. My ou nooi koop dit by die veearts se spesiale winkel. Hulle het heerlike lekkernye. Maxie, luister net na jou. Jy's 'n regte stadskat. Maar nou is ons in die groot bos en hier maak ons soos die natuur dit doen, sê Katrein effens geïrriteerd met Maxie. Maar Katrein, kan jy net 'n bietjie ontspan? Sê Mila Muis. Moenie vir Maxie so afknou nie. Onthou, sy het nie in die natuur groot geword nie. Kyk, ek staan ook in die reën en ek kom niks oor nie. Ek raak wel bietjie skoner as wat ek was. Kom staan 'n bietjie hier by ons en voel net hoe lekker koel die reën is. Nee man, ons is katte en katte hou nie van water nie. Ag, nou maar goed dan. Net so 'n bietjie. Dan moet ons skuil onder daardie groot rots. Dit gaan nou donker wees en dan kan ons nie verder stap nie. Gelukkig is die plaas nou nie meer so ver nie, sê Katrein en gaan staan in die reën. Is darem lekker koel. Ek kan sommer ook van die water drink. Nou sien jy, Katrein, dis nie so erg nie, sê Maxie. Nou goed dan. Nou kan ons maar daar onder die rots gaan skuil. Hierdie weer raak nou regtig swaar, sê Mila Muis en begin vooruit draf na die rots toe. Toe almal veilig onder die groot rots is, begin elkeen haar skoon lek en dit was nie lank nie toe is die drie maats vas aan die slaap, baie bly dat hulle by mekaar kan wees en na mekaar kan kyk. As jy die StoriKas wil ondersteun met 'n finansiële bydrae, volg asseblief die skakel op ons sosiale media.